'n prentjie wat die Here vir my gee van Jesus wat by die berg oploop en die kruis dra, maar hoe hy uit sy liefde uit daai berg uitklim en hoe Maria dit sien en hoe dit vir hom moes gewees het, daai die konsep van dis my kruis wat hy dra, dis my sonde wat hy dra en hoe persoonlik dit moes wees vir die kruis op die skouers. Ek my kruis gedra. Dit ek net ook ervaar, ek gaan hierdie liedjie nie alleen skryf nie. Ek het net daai gehad en ek kon nie verder kom nie en ek het ervaar ek moet vir my vriendinne inkry en ons het toe gewerk aan dit en een van die Sondae, ek dink ons het die Saterdag geskryf of die Maandag, ek kan nie mooi onthou nie, maar daai Sondag was die preek ook oor die berg van oorwinning spesifiek. Die dierste prys is vir my betaal. So vir my is dit regtig 'n liedjie wat gaan oor hoop. Dat maak nie saak hoe donker jou nag is nie, sy lig kom en sy lig kom red jou. En wat vir my ook baie spesiaal is, elke keer as ek die liedjie luister of sing, dan sien ek 'n prentjie van hoe Maria net 'n dans van blydskap. Sy staan op die berg en sy dans en sy's vry en sy's vrygemaak deur sy liefde. En dit kom raak my elke keer so persoonlik aan. Ek was so om en by 16 gewees toe ek in Bloemfontein kon kuier het so met by my sussie hulle en toe eindig ek op een aand so met Monique en Terry en toe kon ons lekker die liedjie geskryf het. En dit ons 'n tydjie gevat. Ek was so 18 gewees toe ons klaar met dit. Maar dit was vir my so lekker elke keer as ons bymekaar gekom het en ons het die liedjie geskryf, die gesprekke wat ons gehad het en hoe al die konsepte bymekaar gekom het. Oor die loop van 3 jaar, maar ek dink in omtrent so 4 skryfsessies wat ons bymekaar gekom het. En dit ons het in een dag sommer net 'n live opname gedoen. So dit is min of meer hoe hy bymekaar gekom het. En deur die kruis het ek triomfeer, heel gemaak deur die